the tough guy. Dis vir die meisies wat wil tough guys hê en vir die jongetjies wat wil tough guys wees. 15 years old. Nike tracksuit, Timberland tekkies, goud in die mond, my faders in. On my way to the corner to represent for all to see. Weet julle hoekom? Want ek is 'n tough guy. Meisies van 15 jaar oud. Hoe hy so sexy? Het jy gesien sy Nikes? Jo, hy's my tough guy. 18 jaar oud. Dropped out of school. Ek het 'n mes in die sak, kan op 'n kop. Skuif van die pyp elke weekend in die job. On my way to the corner. Weet jy hoekom? Want ek is 'n tough guy. Meisies van 18 jaar oud. Ek gaan nou my boyfriend haal vir jou. Hy kan staan. Hy's 'n tough guy. 21 jaar oud. Ek kan staan, die is my grond en ek gaan dood vir dit. Niemand kan my niks maak nie. Weet julle hoekom? Want ek is 'n tough guy. Meisies van 21 jaar oud, luister mooi, julle is nie meer girlfriends nie, julle is ex-girlfriends en die is nou julle woorde. Ek wil niks hoor van die ding nie. Die ding, hy kan nie sy kinders so nou nie. Hy's niks van 'n tough guy nie. 25 jaar oud, as julle nog lewe met die tyd, jong man, sal albei jare van op die hoek staan. Er sal nou druk wees op jou. Sy's binne 'n oorlog, sy's in die tronk of sy's homeless. Baie van jou vriende wat sy nou het, hulle is tyd met jou enemies. Som van hulle dodge jou, die wat hulle bekeer het en wat nou lekker jobs het. Hulle ry verby jou, hulle wil niks te doen wees met jou nie. Maar hy was die mense van jou hoek, die hoek wat sy so folie was, sy was mos 'n tough guy. Jong dames, 25 jaar. Jou kind vra of jou mami, waar is my pa? Mami, wie is my pa? Jong dames, jy hardloop weg van hulle, want hy is die nagevolge van gaan agter 'n tough guy. But something to remember, jongspan. Hy wat julle dinge tough guys, julle sal die res van julle lewe oor julle skouers moet kyk en in drome krap vir iets wat julle moet weet te sien. Ek gaan julle nou een ding sê en dis die waarheid, God se waarheid. 'n Regte tough guy, hy's 'n man wat opstaan in die oggende en gaan werk vir sy familie. Al lyk sy nie sy werkie, al word hy geboelie by die werk, maar by die werk werk is soos dit die beste ding is wat kan gebeur in sy lewe. Weet jy hoekom? Jong dame en jong man, want hy is 'n regte tough guy. Ek is hier sien my massacre, ek hoop vandag kan ek julle sê, maar baie dankie, baie dankie, baie dankie.